Die deputate van owerheidsake van die Gereformeerde Kerke in Suid-Afrika het so 'n maand of wat gelede besluit om 'n webinar aan te bied oor die jongste verwikkelinge rondom die CRL-kommissie en hulle artikel 22 proses. Nou hoe dit gebeur het is professor Zulu het vroeër vanjaar bedank uit die artikel 22 kommissie van die CRL omdat hy gesê dat daar druk op hom geplaas is om dinge deur te forceer en dat dit nie regtig net gaan oor die konsultasie van kerke nie en dat hy baie ongemaklik daaroor is dat hy net misbruik word. Dit het nou intussen tyd ook duidelik geword uit die verklaringe en onderhoude wat die voorsitter van die CRL-kommissie met die SAIK gehad het, dat dit wel so is dat dit eintlik oor staatsregulering gaan. Nou ons kan sien dat in Europa is daar ook hierdie tipe van staatsinmenging wat aan die gang is. Daar's byvoorbeeld in Frankryk wetgewing wat alreeds aangeneem is dat as 'n mens sogenaamde conversion terapie doen, dan kan jy jouself tot 2 jaar tronkstraf op die hals haal. Nou dit behels dat jy as jy sendingwerk doen en jy verander iemand se wêreldbeskouing wat nou deel vorm van die LGBT community, dan ja, dan kan jy tronk toe gaan. Nou dit is dieselfde tipe van dinge wat ons nou praat as ons na hierdie kommissie kyk, dat hulle dan die staat aanstel om te besluit vir wie lisensies, watter predikante lisensies kan kry, wat gepreek moet word, daai tipe van dinge. Dit is die gevare wat ons sien. Nou ons hou hierdie webinar die 20ste Junie van 9:00 die oggend af tot so met middagete se tyd en ons gaan vir professor Raad, advokaat Pieter Oukamp, professor Miller en Tommy van Vuuren, Dominee Tommy van Vuuren. Hulle gaan die sprekers wees. Ons sal dan kyk na die historiese reaksies op sulke tipe van staatsinmenging deur die geskiedenis. Ons gaan ook kyk na wat hierdie gevaar inhou vir hierdie CRL en dan hoe moet ons dit uit 'n Bybelse oog sien? Wat is die rol van die staat nou eintlik? En dan gaan Dominee Tommy vir ons afsluit met wat ons kan en moet doen. So jy word uitgenooi na hierdie seminar. Jy kan net op YouTube gaan kyk en basies maar net intik youtube.com vorentoe skynstreep die aap stert simbool owerheidsdeputate. En dan sal u die seminar daarso kry. U is baie welkom. U kan ook ons kontak indien u sou wou.